liefheid. En ons dankie daarvoor, Here. Ons vra dat U vandag en elke dag met ons sal wees in hierdie liefde, hierdie onuitputtelijke bron van liefde. Maar Here, dat U ons ook zal helpen om daaruit ons kracht te gaan put. Ons gee U lof en eer en prijs in die naam van Jezus. Amen. Baie dankie julle. Dankie vir julle groot moeite wat julle gedoen het hiermee. En dat is vir my eintlik so iets besonders vanoggend hieraan om hier te kan staan en eintlik hier in hierdie veld te kan sing. Dit is vir my nogal iets besonders om dit te kan beleef. En ek is so dankbaar dat julle hier is en deelgeneem het daarin. Nou dit is bietjie vreemd, dit is bietjie anders as wat ons aan gewoond is. En so verduur my maar asseblief vanoggend. Ons doen baie goed wat ons nie gewoonlik doen nie. Ek moet nou net my boodskap soek hier op my iPad en kan ons aangaan. Ek wil vanoggend met jou gesels oor 'n paar stokke wat ons daar in die Bybel kry. En dit is eintlik nogal vir my iets besonders as ek daaroor lees en ek doen dit onder die tema wat sê net 'n stok. Met die gedachte dat baie keer in ons levens, dan dink ons God het iets speciaals nodig. God het speciale mense nodig om hom te dien en vir hom te kan werk. En ons dink baie keer God het besonderse mense nodig om sy werk te kan doen. Maar eintlik al wat God wil hê in ons levens is iemand wat bereid is om iets te doen. En ek wil vir julle so 'n paar gedagtes gee, 'n paar stories lees aangaande dit in die Bybel. Ek het so 5 stories wat handel oor stokke en kieries en planke wat ons van lees in die Bybel. En ek gaan hulle vir julle lees. Die eerste ene kry ons daar in Exodus 4 vers 2 tot 5. En dit is daar waar Moses by die brandende bos kom. Toe vra die Here vir hom: "Wat het jy in jou hand?" "'n Kierie," antwoord Moses. "Gooi die kierie op die grond," sê die Here vir hom. Toe hy dit op die grond gooi, word dit 'n slang. En Moses het daarvoor pad gegee. Die Here sê toe vir Moses: "Steek jou hand uit en gryp hom aan sy stert." Moses steek sy hand uit en gryp hom, en skielik word dit weer 'n kierie in sy hand. God gebruik 'n stok, 'n kierie, om iets bonatuurliks te doen. Die tweede stok kry ons daar by die Rooi See, Exodus 14 vers 16. "En jy, lig jou kierie op en steek jou hand oor die see uit en kloof dit oop, sodat die Israeliete op droë grond kan deurgaan." Soms het God net 'n stok nodig. Soms het hy net 'n kierie nodig om iets mee te doen. Net 'n stuk hout. Die volgende ene is so iets, net 'n stuk hout, in Exodus 15 vers 25 tot 26. Moses het die Here aangeroep en die Here het hom 'n stuk hout gewys. Hy het dit toe in die water gegooi en die water het soet geword. Daar het die Here die volk op die proef gestel en daar het hy vir hulle 'n vaste reël neergelê. Hy het gesê: "Julle moet goed luister na wat ek, die Here julle God, sê. Julle moet doen wat reg is in my oë, gehoor gee aan my gebooie en alles doen wat ek vir julle voorskryf. Dan sal ek geen een van die siektes waarmee ek Egipte getref het, oor julle bring nie, want dit is ek, die Here, wat julle gesond hou." Ek sê weer, soms het God net 'n stok of 'n stuk hout nodig om iets besonders te doen. Die volgende is daar in 2 Konings 6 vers 5 tot 7. Terwyl een besig was om 'n boom af te kap, het sy byl in die water geval. Hy roep toe: "Ag tog, meneer, en dit was boonop 'n geleende byl." Die man van God het gevra waar die byl ingeval het. Toe die profeet vir hom die plek gewys het, het hy 'n stuk hout afgekap en dit daar ingegooi en dit het die byl bo laat dryf. Toe sê hy vir hom: "Haal dit uit." Die man het sy hand uitgesteek en dit gevat. En dan seker die bekendste stuk hout in die Bybel, die kruis. Johannes 19 vers 17 tot 18. Jesus het self sy kruis gedra en uitgegaan na die kopbeenplek toe, soos dit genoem is in Hebreëus Golgotha. Daar het hulle hom gekruisig en saam met hom twee ander, een aan elke kant, met Jesus in die middel. Ek sê weer, soms het God net 'n stuk hout nodig. En daar is in die Bybel nog baie ander gedeeltes waar hy praat van stokke
in stukken hout en in kiries. Maar ik denk voor ons doeleindes is hierdie vijf genoeg. En misschien wonder jy nou vanochtend, wat beplan ik met al hierdie stokstories van mij? En ik heb hier zo een paar stukken hout wat ik hier neergezet heb, my kiri wat ik ergens gekry het by iemand in die verlede, en hiervoor het ek ook die kruis, wat ik vir julle wil, net die gedagte skep, van wat God voor ons doen, wanneer ons bereid is, om na hom te luister. En in elkeen van die gevallen wat ik hier genoem het, het daar een of ander nood in die levens van mense bestaan. Hulle was bekommerd oor iets, hulle was werkelijk waar in die nood, en hulle het nie geweet wat om te doen nie. In die eerste twee stories is dit Moses se kiri wat een rol speel. Daar in die eerste een, wanneer hy by die brandende bos kom, daar was Moses al heel, so wat 40 jaar lang in die woestijn gewees. En ek denk ons kan nogal aanneem dat hy in hierdie 40 jaar ergens al een stuk stok opgetel het. En soos hy nou daar die vee opgepas het, het hy nou heel moontlik met hierdie stuk stok aan hom gekerf en aan hom gewerk, zodat hierdie stok uiteindelik in een kiri begin verander het. En so het Moses hierdie kiri saam met hem rondgedra, en hierdie kiri het ook voor hem een groot waarde gehad, want baie keer as hy dalk iets moest wegjaag, kon hy sy kiri gebruik het om wilde dieren en so van zijn vee af weg te jaag. En so het Moses nou maar rondgeloop met hierdie kiri, en hierdie ding het deel van zijn leven geword. En so baie in ons levens leer ons lesse, leer ons in ons nood, in ons moeilike tye, in ons woestijntye, leer ons lesse. Ons stel sulke kiries op, en ons verwerk hierdie kiries tot hulle begin mooi lyk. En dan uiteindelik een dag, soms as het goed gaan met ons, of soms as ons ons weer een keer in een woestijn plek bevind, dan het ons een les, dan het ons een stuk stok wat ons opgetel het, iets wat ons geleer het, iets wat voor ons die vermoë gee om te kan aangaan in ons levens. Een les wat ons geleer het, iets wat ons kan toepas in ons levens. Dalk het jy ook al sulke stokke in jou levens. Jy het ook al in jou woestijntye een les geleer, of een paar lesse geleer, metafories een stok opgetel en om verwerk in een kiri in. En hierdie is nou die goed wat jy kan gebruik in jou leven. As jy nou uitdagings in jou leven het, dan kun jy nou hierdie lesse van die verlede gebruik. Goed wat jy daar geleer het, wat jy daar vandag kan kom toepas in jou leven. En dalk die grootste ding wat jy geleer het is, God is jou voorziener. God is jou bron, hy het daai tyd vir jou gehelp, hy het daai tyd vir jou voorsien, en daar is geen rede hoekom hy dit nie vandag ook vir jou sal doen nie. God gebruik 'n houtkruis, 'n rowwe stuk hout, om vir die mensdom totale vryheid te gee, om vir die mensdom sy verlossing te kan koop. Kom ons bring 'n bietjie hierdie prentjie 'n bietjie verder by mekaar. As ons weer terug gaan daar na ons eerste story toe, daar in Exodus 7 vers 7 tot 12, dan ken julle dalk die gedeelte in Moses en Aaron kom daar by die Farao aan, en die volgende gebeur. Moses was 80 en Aaron 83 toe hulle met die Farao gaan praat het. Verder het die Here vir Moses en Aaron gesê, as die Farao vir julle sê, doen bietjie 'n wonderteken, moet jy vir Aaron sê, vat jou kiri en gooi dit voor die Farao neer, dat dit 'n groot slang word. Toe Moses en Aaron by die Farao kom, het hulle gedoen wat die Here beveel het. Aaron het sy kiri voor die Farao en sy amptenare neergegooi, en dit het in 'n groot slang verander. Die Farao roep toe ook sy manne by mekaar, wat die soort ding ken, sy goolaars, die Egiptiese towenaars doen toe met hulle towerkunste, precies dieselfde. Soos elkeen sy kiri neergooi, verander het in 'n groot slang, maar toe sluk Aaron sin, hulle sin in. Dalk het jy al in jou leven gewonder oor hoe hierdie ouens dit kon regkry, hierdie towenaars en goolaars dit ook kon regkry, om een slang te, hulle kiri in een slang te verander. En nou die aand by die intersessie, het ons een bietjie daarover gesels, en ek het onthou, ek het ergens daarvan geleer, ek kon net nie alles onthou wat ek geleer het nie, en ek het dit een bietjie gaan opsoek. Nou in daardie tyd, was towerkunsies en goolaars een groot ding gewees vir die Egiptenare. En hulle het hulle godsdienst daaraan gekoppel. Maar meeste van hierdie goed, eintlik al hierdie goed, was niks meer as blote illusies, as towerkunsies, soos wat ons vandag ouens sien, wat kaarttricks en sulke tipe goed doen. Hierdie was ook bloot net illusies wat hierdie mense gedoen het. En hierdie goolaars was typies net dit.
In een van die goedjes wat hulle gedoen het, hulle het baie daarvan gehou om toertjies met slange te doen. In een van die goed wat hulle gedoen het, is hulle so 'n slang gevang het, om vastgemaakt het, en op by gedeeltes van die Nijl is die modder baie taai. Dan het hulle die modder rondom die slang so gedruk dat het hard word. Dan is die slang nou so in een modderkoek met een gaaikie boel dat hy kan asem kry. So wanneer hulle hierdie toerkunsie wil doen, dan vat hulle hierdie stuk modder by die slang binnen en dan gooi hulle te hard op die grond neer. Dan breek die modder af en die slang seil uit. En dan dink hulle en skep hulle die illusie van hierdie slange wat hulle maak uit die kierie uit. Daar is geen opgetekende bewys dat hierdie ons ooit weer een slang terug in die kierie kon verander het. Hulle kon hierdie kierie in een slang verander. Dit is niks anderster as oorverblinderij en golerij wat die mense gedoen het. En dit is die eerste stok wat ons ook kan leer in ons levens. Satan val ons aan met leens en oorverblinderij. Hy skep vir ons prentjies wat mooi lyk of wat na die waarheid lyk, maar dit is nie die waarheid nie. Ons wapen daarteen kan ons dan beskou as metafories, ons kierie van waarheid. Hierdie kierie wat toe Moses en Aaron of toe Aaron sy stok neergooi, toe sluk hy die ander slange in. En dit is wat God vir ons doen. Die waarheid van die Heilige Gees, die Gees van waarheid, stel ons in staat om golerij en oorverblinderij van die duivel te kan herken en letterlik te kan inslik, sodat dit geen impak op ons levens kan hê nie. Met die kruis van Christus kom God en hy bewerkstellig vir ons versoening tussen God en die mens. Die kruis kom letterlik en hy sluk ons sonde en ons gebrokenheid in, sodat ons vry kan wees daarvan. Soms het God net 'n stok of 'n stuk hout nodig. Die tweede ene, die kierie. Moses skei die see deur die kierie op te lig. Daar in Eksodus 14 vers 16 het ons gelees en hy sê, en jy lig jou kierie op en steek jou hand oor die see uit en kloof dit oop, sodat die Israeliete op droë grond kan deurgaan. Ek dink ons vergeet baie keer die detail, want kom ons kyk bietjie hierna. Hier staan en hy vat hy sy kierie in sy hand en soos hy sê en dan sê hy sê maak kloof die see oop. En dit is wat baie keer gebeur. Dit sê vir my dat Moses het ook geloof gehad in God. Kan jy voorstel dat as jy by hierdie plek in jou lewe kom, hierdie plek waar jy moet stilstaan, waar jy tot die einde kom en jy weet nie hoe om vorentoe te gaan nie. En jy moet nou begin planne maak, want hier is 'n see voor jou en agter jou is die Farao se soldate op pad. En jy is letterlik eintlik vasgekeer daar. Daar is 'n gevoel van magteloosheid. En ek dink baie van ons beleef dit. En ons beleef dit ook nou in ons lewens, want soms laat hierdie inperkings ons kom op 'n plek waar ons voel ons kan nie vorentoe of agtertoe nie. Ons weet nie waartoe om te gaan nie. Maar ons wil planne maak. En dan kom hierdie geloof wat Moses het. En hy luister na wat God vir hom sê. En hy kloof die see oop, sodat hulle op droë grond kan deurgaan. As ons daarna wil kyk metafories na hierdie stok, na hierdie kierie, die kruis van Christus maak vir ons die pad oop na die ewige lewe. Dit kloof vir ons die see oop, sodat ek en jy op droë grond met gemak kan oorstap uiteindelik tot in die ewige lewe, maar ook tot 'n lewe hier op aarde, gevul met God se genade, gevul met God se voorsiening. Soms het God net 'n stok of 'n stuk hout nodig. Die volgende ene, die derde storie van 'n stok. Die Israeliete is daar in die woestyn. Hulle trek nou weg van die Rooi See of die Riet See af, soos wat dit ook genoem is, en hulle kom by 'n plek met die naam van Mara aan. Hulle is in die woestyn, dis warm, dis ongemaklik, en hulle is dors, en hulle wil water hê. En nou kom hulle daar, nou is hierdie water ondrinkbaar. En nou is hulle ongelukkig, hulle is ontevrede daaroor. En hulle reaksie is vir my nogal baie interessant. En ek en jy moet baie keer kyk, nou hoe is ons reaksie ook? Want hulle kom by hierdie bron van water, hulle kom by hierdie plek waarin God hulle gelei het, en hulle het alreeds al die getuienis van agter hulle, van hoe God hulle uit Egipte uitgelei het, deur hierdie Rooi See, en nou kom hulle hier. Hulle eerste reaksie is nie om God om hulp te vra nie, maar hulle eerste reaksie is om te kla.
En hier moet ek en jy ook so ietsie leer, as ons by ons omstandigheid in hierdie lewe uitkom. As ons kom dalk by die plek wat ons nou by is, wat is ons eerste reaksie daarop? Probeer ons om dit te verander deur na God te gryp, deur hom te vra vir hulp, of gaan sit ek en jy maar net en kla. En dan later, as ons sien ons kla help nie, dan probeer ons om met God te praat. Wat ek eintlik vir jou wil sê is hier, die asem wat jy gebruik om jy te kla, gebruik daai asem om jy te bid. Kyk wat doen God vir hulle. God wys vir Moses, sommer net 'n stuk hout, en Moses vat hierdie hout en hy gooi dit in die water en ewe skielik is hierdie water drinkbaar. God maak dit wat vir die mens sleg en bitter en ondrinkbaar is, soet en lekker, en het maak, God maak dit vir die mens 'n uitkoms. En daarom moet ek en jy ook in ons lewens na hierdie stuk hout gaan soek, dit wat ons in die water kan gooi, dit wat ons huidige omstandigheid vir ons kan verander in 'n plek van waar ons God se liefde, die soetheid van God kan beleef. Christus se werk aan die kruis maak vir die gelowige die lewe die moeite werd. Hy stap saam met die mens deur die woestyn. Hy stap saam met my en jou in ons uitdagings en hy vat ons na plekke toe waar ons onsself kan versterk. Sê weer, soms het God net 'n stok nodig. Die laaste stokstorie daar in 2 Konings 6. Wat hier gebeur is, hulle wil 'n skool bou. En dit is 'n plek waar Elisa ander profete gaan oplei. En nou moet ons net bietjie die perspektief van die Ou Testamentiese profeet sien. En wat daar gebeur is, daar was nie daai tyd kerke en mense wat bedien het soos in ons moderne tyd nie. En daarom is profete opgelei om profete te kon wees. Dit daar was nie die gawe, omdat die Heilige Gees nog nie uitgestort was nie, was die gawe van profesie nog nie aan mense uitgestort gewees nie. En nou wil hulle hierdie skool bou vir hierdie profete. Die huidige een wat hulle het is te klein. Dit gaan eintlik in terme van hulle godsdienst baie goed met hulle. En nou begin hulle bou daaraan. En terwyl hulle nou hierdie bome afkap, verloor die een ou sy byl. Nou net om vir jou 'n idee te gee, 'n byl in daai tyd was geweldig waardevol geweest. Onthou yster was nie so vrylik beskikbaar soos dit nou in ons tyd beskikbaar was nie. Dit was moeilik om hierdie goed te myn. Dit was moeilik om die erts en die yster uit hierdie grond uit te kry en dit dan nog te verwerk in 'n byl en daai ding te kon skerp maak was vir hulle baie groot werk. 'N Byl was 'n vreeslike waardevolle ding. En nou leen hierdie oue byl. Julle ken ook sulke vriende wat so af en toe gereedskap by julle leen, hè. En hierdie ou kappe boom en hier laat val uit die byl in die water. Miskien het een van jou vriende ook al jou gereedskap so in die water laat val, hè. Ou laat val die byl in die water. En kyk wat gebeur. Die man van God het gevra waar die byl ingeval het. Toe die profeet vir hom die plek gewys het, het hy 'n stuk hout afgekap en dit daar ingegooi en dit het die byl bo laat dryf. Skets hierdie prentjie in jou kop. Jy lê 'n stuk yster in die water. Hy het gesink tot onder. Gooi 'n stuk hout in en ewe skielik dryf daai yster bo op die water. Sodat jy jou hand kan uitsteek en hom kan optel en kan vat. Miskien sit ek en jy vandag hier op 'n plek waar ons ook stukke yster het wat in die water geval het en daar onder op die bodem lê. In hierdie geval in 'n rivier en hulle kan nie induik en hom gaan uithaal nie. Maar ons het nodig dat 'n stuk yster bo op die water kan dryf in ons lewens. Ons het nodig, ons het 'n wonderwerk nou in ons lewens nodig. En wat doen hulle? Hulle glo. In die King James version sê hy and the iron did swim. Kan jy hierdie prentjie indink? Hoe verstom mense sal wees as dit gebeur? Maar ek en jy het sulke wonderwerke in ons lewens nodig. Hoe kry ons dit? Ons kry dit deur na God te luister. Ons kry dit deur op hom te vertrou. Deur aan hom die verklaring te maak dat hy is die een wat ons bron is. Dalk in ons lewens het die Satan al van ons gesteel. Miskien het ons toegelaat dat hy van ons gesteel het. Miskien het ons eintlik letterlik dit wat ons het eintlik aan hom weggegee omdat ons nie gedoen het wat God wil hê ons moet doen nie. Om ons dalk nie in sy wil leef nie. Hy het dit dalk gesteel en so in die water gegooi. Miskien jou gesondheid, dalk jou geloof,
jou finansies, jou emoties, misschien jou verhoudinge met ander mense. Wat sê hy? Sê vir hulle, gooi een stuk hout op. Vandaag wil ik vir jou sê, in ons leven is daar twee stukke hout wat ons daarop kan gooi. Die kruis van Christus. Ons het Christus wat voor ons vry gekoop het. Ons het Christus' kracht, wat wanneer in ons in hom glo, is sy kracht in ons, dier die Heilige Gees. Dier daar die kracht, is ek en jy ook in staat, om dit terug te vat, wat ons verloor het in hierdie lewe. Om dit terug te vat, wat Satan van ons gesteel het. En onthou die beginsel van een oorwinnaar is, een oorwinnaar is nie iemand wat net terugkry wat hy gehad het nie, een oorwinnaar is iemand wat terugkry meer as wat hy gehad het. Maar ek en jy het geloof nodig in hierdie lewe. Geloof in Jesus Christus, geloof in hierdie kruis, zodat ons hierdie twee stukke hout metafories daar op die water gooi, dat hierdie verlore stukke eister van ons boe op die water kan drijf. Ek sê weer, soms het God net een stok nodig. Door jou leven maak jy een klomp bruikbare stokke by mekaar. Jy stap ook dalk hier in die veld en jy tel een stuk stok op en jy maak om in een keer en jy leer iets in hierdie leven. Jy het ervarings en belevenisse met God. Goed wat jy by mekaar gemaakt het van hom. Die belangrikste wat ek en jy as gelowiges het, is die kruis. Die plek waar Jesus Christus vir ons die volmaakte offer was. En ons kan dit gebruik, daai twee stukke hout in ons lewens. Want daarin lê die uitkomst vir die gelowige. En dit is wat ek en jy gaan moet leer om in hierdie lewe te kan gebruik. Ons sukkel daarmee. Ons sukkel soms om te glo, dalk in dit wat ons fisies nie raak sien nie. Maar juist daarin lê dit. Kan jy dink aan elkeen van hierdie stokstories, as hulle nie gedoen het wat God gesê het nie. As Moses daar by die brandende bos nie die stok neergooid en gesien het hoe hy slang word nie. Ek dink nie, dan sou hy vir Aaron kon gesê, doen jy dit terwyl hy by die farao is nie. Daar is hulle by die Rooi See kom en God sê vir Moses, Moses, vat hierdie kerrie en vat jou hand en kloof die see oop. Sy geloof in God, die feit dat God het vir hom sê en dat hy glo, God is God, gehoorsaam Moses om. En hy doen dit, hy kloof die see oop. Hulle kom by 'n plek in die woestyn waar daar nie water is nie, of waar die water ondrinkbaar is. As hulle nie daar water kry nie, gaan hulle sterf. Daar op die plek waar ek en jy vandag onself bevind. Dan luister hulle na God, hulle doen wat God sê. Hulle gehoorsaam, hulle onderwerp hulle aan God se wil. En hulle kry die soet, lekker, drinkbare water. Daar waar hierdie skool bou, en 'n stuk eister val in die water. Ek en jy kan ook vandag ons stukke eister, ons uitdagings van hierdie lewe, bo op die water laat dryf. Al wat het vat, is geloof in God. Kom ons bid saam en dan gaan ons oorbeweeg na ons nagmaal. So magtige Skepper God, baie dankie liewe Heer, dat U 'n goeie en 'n getroue God is vir ons. Dankie Heere, dat ons deur ons geloof in U letterlik stukke eister op die water kan laat dryf, waar ons uitdagings voor U kan kom sit en sê, Heere, help ons asseblief, en waar ons hierdie twee stukke hout van die kruis daarop kan gooi, sodat hierdie wonderwerk in ons lewens kan plaasvind. Heere, U weet wat elkeen van ons nodig het. Heere, U weet wat ons voor vra en wat ons uitdaging is. En Heere, ek vra U, dat U ons ongeloof en ons klein geloof tot hulp sal kom, sodat ons, Heere, met vertroue ons hande kan oplig, ons see wat voor ons is, kan ook kloof, Heere, en sodat ons op die plek kan uitkom, waar U wil hê, ons moet wees. En ons vra dit, in die naam van Jesus. Amen. Ek gaan oorbeweeg na die nagmaal, en ek gaan nou jou mikrofoon vir jou teruggee, Nardus. Jy sien, dit is dan juist hierdie werk, van Christus aan die kruis, wat ons hier by hierdie nagmaaltafel gaan herdenken. Terwyl julle daar staan, nou wil ek jou vra om vandag, om te dink aan al hierdie stokke wat jy by mekaar gemaak het in hierdie lewe. Die dinge wat jy reeds geleer het aangaande God, aangaande Jesus, aangaande die Heilige Gees. Die kere wat God jou reeds gehelp het in jou lewe. En dan kan jy vandag vir jouself die vraag afvra, sal hy dit weer doen? En wanneer ons kyk na die kruis, dan is die antwoord ja.
God zal voor mij een of ander uitkomst in hierdie lewe gaan. Wat het God daai tyd vir jou gedoen? En wat is jouw verwachting dat hij nou voor jou moet doen in jouw leven? Net voor Christus se kruisdood speel die volgende af en ik lees vir julle daaruit 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26. En hier is wat Paulus skryf en hy sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so het hy na die maaltijd ook die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond wat deur my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Vandaag wat jy doen is, die gedagtenis, nie net van wat Christus vir jou gedoen het aan die kruis nie, maar die gedagtenis van wat Christus al in jou lewe tot nou toe gedoen het. En as hy vir jou niks gedoen het nie, maar as jy hom glo het, hy tenminste vir jou redding bewerkstellig, dan kan jy daaraan dink. Maar hier is nie een van ons wat hier kan sê, kan sit of kan staan en sê, maar Christus het nog niks in my lewe vir my gedoen nie. Ons het elkeen die getuienis hier in ons lewens, in ons hart, letterlik hier in ons maag. Elke keer as jy van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig jy die dood van die Here tot hy kom. Terwyl jy nou in jou lewe dink, dalk met hierdie kruis, hierdie twee stukke hout in jou gedagtenis, dan wil ek vir jou net die volgende sê, wat doen ons vanoggend hier met die nagmaal? En hoekom is hierdie so belangrik vir ons? Ons het twee sakramente, die nagmaal en die doop. En beide is sigbare simbole van die evangelie. Sigbare simbole van wat Christus gedoen het, die feit dat hy gesterf het, die volmaakte offer was, maar ook dat Christus lewe. En die klem is op wat Christus gedoen het vir ons. Volgens die bogenoemde tekst, dus is die fokus op Christus se dood aan die kruis en sy opstanding. Sy oorwinning oor sonde. En daarom is hierdie vir ons 'n feestmaal. Omdat ons die nagmaal saam gebruik as kinders van God, dui die nagmaal ook vir ons op die eenheid wat moet bestaan tussen gelowiges. Die verhouding onder mekaar en gevolglik ook ons verhouding met Christus. Ons vier dit ook met hierdie nagmaal. En die nagmaal versterk die band tussen kinders van God, tussen gelowiges en tussen ons en Christus, omdat ons dan met hom vereenselwig. En verstaan julle hoekom dit vir my so belangrik is dat ons dit saam gebruik, sodat ons hierdie eenheid in Christus kan verkondig en onsself in 'n geheel met God kan vereenselwig. En dan laat die nagmaal ons ook uitsien na die wederkoms van Christus. En voor ons bedien, wil ek graag hierdie volgende oor elkeen van julle uitspreek. Onthou, hierdie nagmaal van ons is oop. Jy hoef nie 'n lidmaat van ons gemeente of selfs van die AGS te wees om ons nagmaal te gebruik nie. Dit is die tafel van die Here. Al wat jy hoef te wees, is 'n kind van God. En ek wil graag 1 Petrus 2 vers 24 eintlik oor julle uitspreek as 'n seën vir die gebruik van ons nagmaal. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sonde dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Ons kan lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. En dan hierdie woorde: deur sy wonde is julle genees. Waarvan is ons genees? Siekte, versekerlik. Maar ons is genees van die gebrokenheid van sonde in ons lewe. Ons is genees van twyfel. Ons is genees van die uitdaging wat dalk nou voor my en jou staan. Christus se genesing is volmaak, is volkome. Sy genesing bring herstel in verhoudings. Sy genesing bring liefde tussen mense. Sy genesing bring fisiese genesing vir siek mense. Sy genesing bring vir my en jou finansiële uitkoms waar ons sukkel. Bring vir ons emosionele krag in ons lewens. Sy genesing maak ons sterk, meer as oorwinnaars. Almagtige God, Here, wanneer ons vanoggend hierdie nagmaal gebruik,
vra ons dat hierdie realiteit in elkeen van ons se lewens sal wees. En Heer, ons vra dat U ons sal help om met hierdie tafel ons genesing te kan beleef. Dit wat elkeen van ons dalk nou meer sukkel, Here, as ons dit nou met die gebruik van die nagmaal dit voor U neerlê, Here, dan vra ons dat U vir ons die genesing in ons lewe sal bring volgens U wil, in die naam van Jesus. Amen.